JV en dan wen ons. Alles het vir my gesê het. Dieselfde ding het vir Kattie gesê. Maar toe die geld kom en toe change ons ons mood. Ha? Ooh, jara my bro. Hey you guys, welcome back to Robrin Reacts mense. If you're new here, make sure to subscribe, leave a like and definitely turn on your post notifications mense. Hoi mense, soos julle kan sien, ons is hier op 'n goal om 2000 subs te slaan, my mense. Sien dit as 'n engine wat julle fuel met subs en ek is consistent elke maandag, woensdag en Vrydag elke 7 uur mense gaan julle 'n video van my afkry as long as you subscribe mense. So ja, ek gaan nie stop voor ek hierdie goal geslaan het nie mense. So maybe hier is nog 'n goal voor die einde van die jaar, verstaan julle? So I appreciate it so much. Anyway mense, vandag kyk ons hier 'n number van Wanie mense. Ek het nog nooit tracks van Wanie geluister nie mense. Wat ek sien die ouens se my mede-reactors react op die number. So kom ons hoor self wat hier aangaan mense. So shout out vir die hele se reactors manne, shout out mense. Shout out Melanis. Kom ons push mense, kom ons druk die reaction space sommer ordentlik lelik mense. So ja, shout out vir een en elk van julle mense. Post julle se video's my bro. Die manne wil nie post nie. Ek sien nie ouens post nie. Moet my nie teleurstel nie. So ja, dis 'n number van Wanie mense. Die track se naam is van White Scars. Die track se naam is Scars mense. Ek is nie presies seker van waar is Wanie nie mense. En ek wil nie nou raai nie, verstaan jy? Miskien in die video kan ek sien hoe lyk dit daar so by so die landscaping en wat, verstaan jy? As die man gaan vir ons hy gee. So kyk, ek het nog 'n number van Wanie geluister die mense, but kom ons jump into this number mense. Laat ons kyk of YouTube se recommendations actually na is. Verstaan julle? So ja mense, without further ado, gaat ons. Hoe gaan jy vir ons wegvat, Wanie? Boeta het face tattoos my bro. Boeta het face tattoos, die boeta het 'n kroon daar so kyk daar. Huh? Hey, wanneer was het so skaars? Word ek gesize op jou braas? Huh? En jy vergeet van die straat. Kes is die fyn wat so maak. Hey, wanneer was het so skaars? Word ek gesize op jou braas? Wait, this is one of those ones. Awani. Jy vat ons nou alweer af in die bytjie in, verstaan jy? Mense piep wat Wanie sê. Wanie praat basically in 'n ander perspective in met hom. Julle verstaan wat ek bedoel. Dis wat hier gebeur. Die man praat in 'n hele ander perspective in. So hy praat basically met homself, maar deur 'n ander mens se oë. See what I'm saying? En jy kes is die fyn wat so maak. Hey, wanneer was het so skaars? Word ek gesize op jou braas? En jy vergeet van die straat. Kes is die fyn wat so maak. Hoe kan jy moe saam en ouens uit jou jella? Hoe kan jy haat op jou broers, maar julle struggle is dieselfde? As jy wen, dan wen ons. Alles het vir my gesê het. Dieselfde. Wag, wait mense. Wag, wait mense. Piep wat Wanie sê. Hoe kan jy move met manne wat jealous is op jou? As noem hy nou, hy manne die slange. Ons noem vir hulle die slange. Hulle se kop moet afgekap word. Maar nie los die manne in regte lewe uit. Wag gou eers mense. Hier fuck ek julle ding op. Oh my god mense. So die stuk moet ek nog weer uitsny weer. Ek wil mos nie dit doen nie man. Ek vergeet om die loop aan te sit. Hey Wanie, hoekom is jy so met jou braas? Wag, kom ons hoor gou wat kom ons run so klein bietjie back. Hoor jy het gesigns op jou bras. En jy vergeet van die straat. Kes is die fyn wat so maak. Hoe kan jy moe saam en ouens uit jou jella? Ah? Hoe kan jy haat op jou broers, maar julle struggle is dieselfde? As Wait, daai lyn is diep. Hoe ken jy haat op jou broers, maar hulle struggles is dieselfde? My bro Wanie, jy praat die waarheid. Cause why, hy maak geheel en al absoluut fokol sin nie. Dit maak nie sin nie. Moet ons dan nie mekaar help om die struggles wat ons face, wat dieselfde is, om dit laat te vertooi nie, man? As ons mekaar help, dan kan ons dit gouer achieve. Maar ons doen maar nie daai nie. Ons haat maar op die bro. Asof die bro nie jy jouself sien en waar deur die man gaan, want jy gaan ook die ry ding. Maar jy haat daai man. Dis nie die reg nie, man. Wanie spit diep hier, my bro. Jy wen en wen ons, hy was vet vir my gesê het. Dieselfde ding het hy vir Kattie gesê, maar toe die geld kom en toe change sy ons mood. Ha? Oeh, ja, my bro. Die man het nou so pas vir Kattie genoem, my bro. Waar was Kattie in die hele besigheid? Wag, ek is confused. Kom ons run it back. Ons hoor wat sê die man van Kattie. Jou broers, maar julle struggle is dieselfde. As jy wen, dan wen ons. Hy was vet vir my gesê het. Dieselfde ding het hy vir Kattie gesê, maar toe die geld kom en toe change sy ons mood. Okay. Dis dieselfde ding wat die man vir Vet gesê het en dis dieselfde ding wat hy vir Kattie gesê het. Wag, wag. Kom ek unpack gou die boksietjie. Is die nie 'n ding van die man rap nog aan 'n ding van die third person, meaning hy praat met homself, né? So daai persoon wat met hom praat, sê vir hom, ja, toe die fame, toe die geld kom, toe kom change die man se moods, né? En dieselfde ding het hy man vir Kattie ook gesê. Toe die geld kom, toe kom change your mood. So dit klink vir my meer soos 'n bra van hulle almal wat met Wanie praat en vir Wanie sê, "Wanie, my bro, hoe kan jy vergeet van die straat as dit nou die fame wat dit gekom change het?" So die bra, wie is die bra? Die bra is ook in die kliek en of verstaan ek dit reg of is ek gone met die enetjie? Maar die bra is ontevrede, man. Toe die zak inkom, toe verdwyn die manne om my, toe die manne se fame het gechange. Nou is ek as maar nog net in die straat en die manne vergeet nog van die straat, my bro, wat mos ook nie reg is die ouens se. Maar you never know, my bro. Maar moet ook die ding kyk van die artist se kant af. So jy wat die sukses kry en die geld kry. Soms is die manne wat rondom jou gewees het die hele tyd nie weer dieselfde nie en dan sien hulle dit as, ja, maar jy het gechange. Maar in actual fact het jy gechange. Jy kom change. Nie die man wat die sukses kry en die geld kry. Ook die manne is besig. Die man moet die event toe gaan. Die man moet daai ding toe gaan. Da da da. Hy het nie aldag hy tyd wat hy kan. Ek meen, ons is mos nie in 'n verhouding nie. Dis ek ook hoe die man redeneer. Ons is nie in 'n verhouding nie. Ek hoef nie heeltyd, my bro. Ek is hier op my tokkie uit. Asof jy provide value en jy kom saam met my, like jy help skiet met my video's, jy help skryf my, jy help my met die dinge. Moenie net is daar. Jy is 'n derde wiel in 'n verhouding en jy hang net daar rond nie. Jy dra nie value by tot my lewe nie. Kry dan iets anders wat jy doen wat jy in goed is en ek help vir jou. Like behou net die energy sodat as ek my surround met jou, dan het ons altyd die energy en dan wil ons altyd vorentoe beweeg. Peep julle wat ek sê? Here, laat ek myself bevraag. Is die reg jou broer saam vir my is 'n loyalty over everything. En wat ek kry, deel ons en daai is everything. En as ek eet, eet ons. Niemand het gestaaf hier, geweet jy ons gaan switch, kyk, ek was nie nog verbaas nie. Van as Nou sê hy man hy ding, hy het geweet die ouens gaan switch as die ouens dit gaan uitmaak, maar ek is hier verbaas van hy ding nie. Maar my broer, soos Fabio voorin gesê het, my bro. It's a jungle out here, brother. You eat what you catch, my bro. Verstaan jy? You eat what you catch, my bro. Jy kan nie van my kwaad raak nie. Ek het my lewe gerisk. Ek het gegaan om my ding te hulle vang, mense. So once ek hom het, ek het hom gecatch. Ek kan deel, maar ek kan ook net soveel deel as ek weg staan. Hoe gaan jy iets vang om vir jou te kry om te eet? Of is ek verkeerd? Julle sê my in die comments of verkeerd is, man. Kom ons debate, man. Ek gaan julle voice note. Ek gaan so met die foon vat, dan praat ek met jou en sê vir jou jy's verkeerd of jy's reg of ek stem saam met jou. Jou daar donker is, dan gaan jy sien wie is jou brasie. En wys vir 12, wys vir Frans, kyk, hy het nie nog 'n rankie. Wat hy Isabella beteken niks. En wys die straat. Nice, 12 ook in die ding in, my bro. Eish, wie is die braai? Ah. Wie is die braai wat so met jou praat, Wanie, wat nog vir jou die goeie sê, jy moet vir 12 ook sommer wys. Hy kan ook sommer maar go, my bro. Dat al stem is terug en ek kom terug saam met die truth. Ek word 'n mansion in die hills, ek is te famous vir die hood. Wanneer was het? Wat het gesê op jou braas? En jy vergeet van die straat. Ah, dis 'n Kes ding, is bro. fyn wat so maak. En wanneer was het so skaars? Wat het gesê op jou braas? Wag, wait, Wanie, joh, jy het my broer, jy het my nog laat debate met jou oor 'n song, ou. Ja, hy het 'n regte reaction net by gekry. Die moet daar weer nog weer, hy het nog weer gou gelaat ding, joh. It is amazing wat 'n song kan doen in 'n man, hè. Vir mense wat nie die song so diep luister, die gaan net, "Ah, Wanie, wat is jy so skaars, sing net saam." Maar jy hoor nie wat die broer sê nie. Jy hoor nie die aard wat in die ding gegaan het nie, my bro. En jy vergeet van die straat. Kes is die fyn wat so maak. Sas nog nooit die, my bro, nog nooit die, Wanie, respect, boeta. Sy nou regtig nou maar my nou down hierdie pad gevat dat ek wil hierdie moet probeer verstaan en debate oor wat is reg en of dink julle ek is verkeerd. But anyways, julle het die reaction gesien, mense. Julle moet vir my in die comments sê, dink julle ek redeneer verkeerd of wat dink julle? But anyway, mense, if you fuck with this number, go to my description and gaan check it uit. Daar so, mense. And while you at it, make sure to subscribe, leave a like and turn on your post notification, mense. En dankie ook vir julle wat al reeds gesubscribe het. I appreciate it so much, mense. Ek gaan deur julle gaan ek elke Maandag, Woensdag en Vrydag 7uur 'n video drop, my mense. So ja, ek is uit. Dis is op 33X, the place to fucking be. Julle kan al saam met my die laaste stukkie sê altyd die tyd, né? But I'm out, mense. Let's get it. Yeah. Yo man, Wanie man, Wanie het my regtig nog aan my gelaat dink, my broer, die naam, my. Donder, maar die naam is fresh though.